om een hoër verwachting in die Here te hê, nie in onsself nie, nie in wat ons kan doen nie, maar in wat die Here kan doen. Wie van julle glo die Here kan wonderwerke doen? Sê 'n bietjie amen. Amen. Die Here kan wonderwerke doen. Ek glo dit. Ek sien dit in my lewe en ek sien wat doen die Here. En ek wil vir jou uitnooi. As jy sê maar jy het 'n vriend wat jy weet dit nodig het, dan wil ek jou vra, dan moet jy daar agter by die infotafel nog 'n boekie gaan kry. En jy hoef nie daarvoor te betaal nie. Gaan kry nog 'n boekie. Dan gaan jy na daai vriend toe. As jy 2 het of as jy 3 het, kry 2 of 3 boekies. Dan gaan jy na daai vriend toe en sê vir hom: "Luister, ek het dit op my hart om vir jou hierdie boekie te gee. Wil jy nie hierdie reeks saam met ons kom doen nie?" Want vandag is hierdie inleiding. So volgende week begin ons met die reeks. So as jy jou vriend nooi, dan gaan hy nie te laat wees nie. Sal jy dit oorweeg? Sê Okay. Dan het Alex net vir my baie belangrike ding gesê, daar is baie kos daar buitekant. So kan ek jou asseblief mooi vra om te oorweeg om te bly om saam met my te eet? Is jy nie honger nie? Alex en die fans aan dat die worsreek kan deurkom. So jy is welkom om te bly. Hoe dit gaan werk is, ons gaan by hierdie deur uitgaan, dis 'n one way ticket, nê? Ons gaan by hierdie deur uit, jy gaan daar af, hulle sal vir julle wys, jy kry die kos daar, jy kom so om terug en jy kom by daai deur in. En dan daar waar jy 'n gaatjie kry om te sit en te kuier en te eet, sê welkom, daar springkastele daar agter en daar's bankies ook daar, so daar gaan kinders daar wees, so as jy daar wil gaan sit en die kinders dop hou, is jy ook baie welkom as jou kinders daarso spring. Is dit alles, Alex, wat ek moes sê? Is dit alles? Alright, kom ons staan op, dan praat ons lekker saam. Chris, het jy vir ons 'n slide daar? Staan saam met my op, en hou jou Bybel lekker hoog in die lig. Julle, hier is een van my hoogtepunte, dit is 'n belydenis van wat ons glo, en ek wil hê jy moet dit saam met my volle bors sê. Sê dit saam met my asof jy dit glo. Dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Baie dankie. Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak by 1 Kronieke 4. 1 Kronieke 4 en ons gaan 'n paar verse saam lees daarso. 1 Kronieke 4. En ons gaan vers 9 en 10 saam lees daarso. Daar's 'n baie spesifieke rede hoekom ons vir die volgende 7 weke Jabes se gebed doen. Daar's 'n baie spesifieke rede en dit het iets te doen met die werk wat die Here in ons gemeente gedoen het. Die grondgebied wat die Here vir ons verbreed het. Is dit Dawid wat sê, die meetsnoere het die Here vir my op lieflike plekke laat val. En julle, as ek kyk na wat die Here besig is om te doen, as ek kyk hoe die Here mense se lewens verander, hoe die Here mense oprig om vir hom te werk, julle, dan raak ek opgewonde om te dink, as die Here ons so ver gebring het, wat lê vir ons voor? Maar in my hart wil ek jou ook uitdaag om 'n verwagting te hê teenoor jou pad en jou verhouding met die Here en die pad wat die Here nog met jou moet stap vir die res van jou lewe. Nou, ek het julle nou vertel van ons eerste paar lidmate en julle het dit gesien in Psalm 126 vers 3 het ek vanoggend gelees en ek wil dit met julle deel. Die Here het groot dinge aan ons gedoen en ons was bly. Is julle nie bly saam met my nie? Sê 'n bietjie prys die Here toe. Prys die Here. Ok, so in hierdie reeks gaan ons 'n paar onderwerpe hanteer, ons gaan die onderwerp van gebed hanteer. En julle in ons gemeente is gebed vir ons belangrik en jy sal sien op jou raamwerkie is daar 'n plek vir gebedsversoeke en ek wil jou mooi vra, oom Johan en Petrus hulle bid elke sonoggend 8:00, oom Johan ek weet nie hoe laat gaan julle nou volgende week bid nie, nog steeds 8:00, o, 7:30. Nou kyk vir die manne en die vroue wat harrebaar, ek weet die vrouens het nie harrebaar nie. Maar wat manmoedig en sterk is, hulle moet saam met oom Johan hulle kom bid daar agter. As jy 'n gebedsversoek het, vul daai kaartjie in. So dis een van die temas waar ons bid. Een van die temas waar die reeks gaan is oor gebed. Maar dan die volgende ding ook. En julle, ek het nie 'n lekker beter woord vir guts in Afrikaans nie. Maar ons gaan praat oor om met guts te lewe vir die Here. Om met guts te lewe, om voluit en uitbundig en ek het 'n paar ander woorde wat ek nie nou wil gebruik nie, wat ons nou in die boodskap gaan gebruik. Om met vol vertroue vir die Here te lewe. En nog 'n groot onderwerp wat ons gaan aanraak, is om 'n nuwe leefstyl te hê. Dit help nie die Here doen 'n groot ding in my lewe, maar ek gaan aan met my ou lewe. Dit help nie die Here red my en verander my, maar ek kies nog die pad van die ou lewe nie. So in hierdie reeks is dit van die onderwerpe wat ons gaan aanraak
En julle sal sien op julle raamwerk, die thema van vanoggend se boodskap is Jabes, die gewaagde gebed wat God geantwoord het. Kom ons lees het saam in Kronieke. 1 Kronieke 4 vanaf vers 10. 1 Kronieke 4 vanaf vers 10. Vanaf vers 9, jammer. Jabes het voorrang geniet bo sy broers. Toe sy ma om die naam Jabes gegee het, het sy gesê, ek het hom met smart in die wêreld gebring. Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort die seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder u beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. God het laat gebeur wat hy gevra het. Vir die volgende 7 weke gaan ons 'n bietjie stilstaan op hierdie gebed. Ons gaan dit oopbreek. Ons gaan natuurlik deur die bril van die Nuwe Testament daarna kyk. En ek hoop regtig dat dit vir jou so geseënde tyd sal wees soos wat dit vir my was toe ek die eerste keer deurgewerk het. En ek hoop dat ons op alle vlakke uitgedaag gaan wees. Nou, wil ek net eers iets sê. Ons is hier in Kronieke. Nou Kronieke skryf basiese geskiedenis op. As jy wil lees vanaf bladsy 1 in 1 Kronieke, lees ons in hoofstuk 1. Dit begin sommer met 'n geslagsregister. Adam Set, Enos, Kenan, Malaliel, Jered, Henoch, Matisilech, Lamech en Noach. Ek gaan daar stop, want nou kom ek by 'n naam wat ek dalk nie kan uitspreek nie. En so gaan het aan. So, Kronieke is 'n geskiedenisboek. Die eerste ene begin by Adam en eindig min of meer by David en die tweede ene begin dan nou by Salomo en met die bou van die tempel en dan eindig het hier na die ballingskapse kant toe. So, as jy ooit Kronieke wil deurlees, nee, wil ek hê, jy moet tyd hê om het deur te lees, jy moet het aandagtig deurlees en dis 'n baie mooi story, dis 'n baie mooi verhaal. Maar die eerste 9 hoofstukke van 1 Kronieke is net een geslagsregister. Dis hierdie was die pa van hierdie, hierdie was die pa van hierdie, hierdie was die pa van hierdie, hierdie was toe die seun van daai en dit was die seun van daai en hierdie was die pa en hierdie, dan gaan dit net so aan. Vir 9 hoofstukke is dit net 'n geslagsregister. So jy gaan nog 'n pen en papier nodig hê om dalk die ding uit te teken en iewers op 'n stadium gaan jy sê, ek moet maar uit my kop uittrek en kom nie almal nie. En dan hier in die middel van dit alles, stop dit en dit praat van Jabes. Dit sê nie wie Jabes se ma was nie, sê nie wie Jabes se pa was nie. Stop net en sê, hier was 'n man wat nêrens inpas nie en sy naam is Jabes en sy maat om hierdie slegte naam gegee. Ons gaan nou daarop praat. En hy het toe besluit dis nie vir hom genoeg nie. Hy wil nie so lewe nie. En hierdie gebed gebid en die Here het sy gebed geantwoord. En daarna sê hy, hierdie was die pa van hierdie. En ek kan dink, meeste Christene lees dit nooit raak nie wat hulle kom met die tweede hoofstuk van Kronieke en sê, wanneer kry dit eind? Okay, wie van julle het al verby 'n geslagsregister geblaai? En dan daar verder begin lees. I did it many times. Okay, so. Maak dit sin. Okay, kom ek sê vir julle net iets van 'n naam. Jabes se naam beteken daar's twee, dit is amper weet soos wat ons ook maar pyn en smart het, is jy kan die woorde sinoniem gebruik. Maar Jabes se naam is pyn of smart, seer. En ons weet nie wat die ma se situasie was nie, maar die ma moes op een of ander manier swaar gekry het, dalk nie met pyn, fisiese pyn nie, maar dalk met smart. Dit laat ons dink dalk het die pa weggeloop. Dalk was dit nie eens die pa se kind nie. Dit kon dalk skaamte gewees het wat Jabes se ouers se ma gehad het. En wat sy doen is sy noem die kind dit wat sy beleef, Jabes. Nou okay, Jabes klink nou vir ons 'n mooi naam, maar moet asseblief nie jou kind Jabes noem nie. Ek wil net dalk vir julle ietsie sê van die Ou Testament wat jy dalk nie geweet het nie. Hulle het hulle kinders genoem baie keer na die omstandighede waarin die kind gebore is. Byvoorbeeld Esau. Esau is 'n mooi naam. Daar's kinders wat vandag Esau is. Maar as jy weet wat Esau beteken, dan sal jy jou kind dalk nie Esau noem nie. Harig. O, kyk, die kind is harig. Ek sal hom harig noem. Harig? Kom was skorrel goed seën. Okay. Jakob was eers sy broer, hulle was saamgebore, maar Jakob was tweede, maar hy het sy broer in die hakskeen gegryp. O, jy's hakskeengryper. Ek wil net geen kreatiwiteit gehad nie. Noem dit net soos wat dit is. Okay, so Jakob was wat ook nou beteken bedrieër, want hy wou mos hy en hy het sy naam uitgeleef. Dan het Jakob het twee vroue gehad en het baie vroue gehad. Julle onthou Jakob het 'n klomp kinders ook gehad. Hy het die 12 stamme gehad en julle sal vir Josef onthou. Josef was die 11de seun, maar daar was toe 'n 12de seun gebore en wat was sy naam? Wie van julle onthou was die jongste? Benjamin. Maar wat min van julle dalk weet is Benjamin, dit was nie sy eerste naam nie. Hy was eers 'n ander naam genoem.
Wat was dit? Dink aan Gauteng. Benoni. Ja, nee, dit was eerst in die Bijbel. Jy hoef me nie te geloen, het staan daar. Oké, okay, so Benjamin was sy tweede naam. Rachel was bezig om te sterf. Toe noem sy haar seun Benoni. Benoni. Maar ek wil vir julle nou sê, die stadsbeplanners van Benoni het nie geweet wat Benoni beteken nie. Want Ben is die Hebreeuws vir seun en Oni is dan nou is pijn. Waar Jabez smart is, is Oni pijn. Want die maat gesê, ek is besig om te sterf, dis my laaste geboorte wat ek kan gee, ek noem die seun van pijn. En toe sy dood is, toe besluit Jakob, dit gaan nie werk nie, kom ek noem hom Benjamin. Dis die uitreikende hand of die sterk hand van my. Noem my dit een beter naam. En Jakob het reeds in sy gehad om te weet, jy kan nie jy kind net enig iets noem nie, want hy weet wat met hom gebeur. Hy was Jakob, en hy het gesien hoe sy naam op hom uitgespeel het, hy was die bedrieger, en hy moes allemaal bedrieg en belieg, en sy hele leven het so aangegaan, totdat God om tot stilstand roep, en hy met God stwee, en God sy naam moes verander het, na Israel, wat beteken om met God te stwee. En hy sê net, nee, ek kan nie my seun dit noem nie, ek gaan vir my naam gee, so dat hy nie sy naam hoef uit te leef nie. Maar hier is 'n Jabez, en julle sien nou wat ek probeer doen, nie? Ek probeer die parallel kry. Kom ek vat hier die parallel terug na ons toe, as ons dit sou doen. In 2017, sou ons 'n baba toewyding hiervoor gehad het, en ons sou 'n ma en 'n pa gehad het met 'n babietjie wat sy naam dalk Resessie was. Hallo Resessie. En 2010 sou ons dalk ene gehad het wat sokkerbal of ek weet nie wat was nie, maar 2014 sou ons so 'n kind dalk donker te genoem het. Of kerskrag of Eskom of ek weet nie, iets is dit. En dalk in 2018 sou iemand sy kind droogte genoem het of ons kort water of iets vreemds soos dit. Ook as julle verstaan wat hulle gedoen het, nee, ek weet net dat julle verstaan hoe Jabez by sy naam gekry het, hoe sy ma. So Jabez se naam gehad en sy ma het hom Pyn genoem. Pyn of skaamte of seer, of jy kan nou daar inkleer, ons weet nie wat het was nie, want ek moet vir julle sê, ons weet niks van Jabez nie. Daar's ander plekke wat ons lees van die plek Jabez, ons lees van die geslag van Jabez, maar ons het geen vers wat die dots connect om te sê, hierdie Jabez is dieselfde Jabez van daai, is dieselfde Jabez van, ons het niet nie, want ons het nie 'n naam van 'n ma of 'n pa nie. Dis hoe onbelangrik Jabez is in die omgeving waar hy was. En dit is wat my aandag vang met Jabez, want hier kry ons 'n man, en julle, dit staan nie daar nie, maar dalk het sy reputasie, sy albatros geraak, dalk het hy soos ek en jy, ons reputasie, ons bang, dit word ons toekoms, dit word ons nalatingskap, en jy sit met hierdie naam, en jy kan nie ontslaa raak van hom nie. En Jabez het God aangeroep, en ek wil vanoggend 'n bietjie met julle gesels daaroor. Besef julle, as Jabez nooit dit gebid het nie, het hy nooit in die Bybel gekom nie. Dit is 'n gebed wat hom 'n plek gegee het in die Bybel. Hy het na die Here toe gegaan en het die Here aangeroep, hy het hierdie geweldige gebed gebid, en dit het hom 'n plek gegee in die Bybel. As hy nie gebid het nie, was hy maar net nog 'n Jabez wat net gekom en gegaan het en niemand het geweet wie hy is nie. Dit is so vol van hierdie gebed wat hy gebid het en die Here wat dit geantwoord het, wat hy 'n plek gekry het in die Bybel. Ek dink dis nogal 'n bietjie wow, dink julle ook so? Ek dink dit is spesiaal, ek dink dit is kosbaar, en dit is hoekom ons daarna kyk. Ek wil net vir julle wys hoekom dit belangrik is wat ons hierna gaan kyk. Ek wil vir jou, en in die volgende 7 weke gaan ons kyk na hierdie gewaagde gebed, en ons gaan, maar vanoggend wil ek net eers 4 lewensveranderende onderwerpe met jou aanraak, wat die tafel dek vir die res van die reeks. Kom ons noem die 4 pote van hierdie tafel wat ons mee gaan werk, op gaan werk vir die res van hierdie 7 weke. En as jy nie raamwerk het nie, moet jy nou 'n hand opsteek. Wie het nie so raamwerk nie? En 'n pen nie. Steek net op jou hand. Alex, ek weet jy sit nou al rustig. Charles, dankie Charles. Hou net jou hand op ons of jou. So ek wil jou vra om saam met my in te skryf. Ek wil hierdie ding baie persoonlik maak. Ek wil hierdie ding moet in jou hart gaan sit, want dit kan wees dat jy vanoggend 'n Jabez is. Dat jy vanoggend 'n naam met 'n reputasie het, 'n ding het, 'n albatros wat om jou nek is, waarmee jy lewe en jy bly daarmee lewe en jy kan nie losbreek daarvan nie, en vanoggend is dit dalk nodig dat jy moet hoor wat hier gesê gaan word. Dis dalk vir oggend jou tyd om los te breek. En dis dalk tyd dat jy ook die Here moet aanroep. En vir die Here sê, Here, ek kan nie so aangaan met my lewe nie. Daar moet meer wees. Ok, so, die eerste lewensveranderende onderwerp waarna ons in die reeks gaan kyk, ek kan op die raamwerk skryf, is my gebedslewe. Dis my gebedslewe. Wat was die katalysator wat God gebruik het om Jabez se lewe te verander? Wil iemand raai? Wat was dit?
sy gebed. Hy moes bid. Hy moes bid. Julle, en het maak my hart seer om te sien hoe min Christene werklik bid. My gebedslewe moet vir my 'n prioriteit word. Dit is sy gebed wat God verhoor het. As hy nie gebid het nie, dan was daar niks om te verhoor nie. Die Here hoor jou wanneer jy hom aanroep. Die Here hoor jou wanneer jy bid. Jy mag dalk voel jy bid teen die plafon vas, maar soos Hansie my goeie vriend gesê het, die Here is ook onder die plafon. Jou gebed hoef nie verby die plafon te gaan nie. As hy tot by die plafon gekom het, is hy ver genoeg, die Here hoor hom. Psalm 99 vers 6, hierdie mooi vers, en dalk moet jy net jou oë toemaak terwyl ek hierdie vers lees. Psalm 99 vers 6 sê, Moses en Aaron was onder sy priesters. Hy gaan aan, Samuel onder die wat sy naam aangeroep het. Hulle het die Here aangeroep en hy het hulle gebed verhoor. Dit is wat ons God doen. Hy roep ons op om te bid en dan verhoor hy ons gebede. Nou, ek moet nou eers hier sê, dit beteken nie, ek kan net bid wat ek wil en die Here gaan doen wat ek vra nie. Glad nie, glad nie, glad nie, glad nie. En nou wil ek dalk iets hier daaroor sê, en jy het my al baie oor sê, gebed, en ek wil hê jy moet dit mooi hoor, gebed is nie ek wat God se arm draai om te doen wat ek wil hê hy moet doen nie. God, gebed beweeg nie God op my agenda nie. Dit is belangrik dat jy dit moet hoor. Gebed beweeg my op God se agenda. Wie van julle sit hier, ek het al baie gevra, wie van julle sit hier en sê, ek is bly dat die Here nie vir my alles gegee het wat ek gevra het nie. Dink met wie sou jy dalk getroud gewees het. Jy kon baie slegter af wees. Ok, so die Here gaan nie vir jou alles gee, wat jy vra, net omdat jy dit vra nie. Hy het 'n plan en hy is besig met jou en hy het 'n pad wat hy stap met jou en dit maak nie sin nie, ek gee nie vir my seun alles wat hy vra nie. Partykeer dat ek hom werk daarvoor, partykeer sê ek vir hom nee man, jy kan nie die groter prentjie sien van wat ek nou besig is om te doen nie, maar hierdie ding gaan nie vir jou werk nie. Maar partykeer dan gee ek dit vir hom. Maak het enig iets aan my om het vir hom te gee? Nee, maak het enig iets aan hom om dit te kry? Nee, maar dit maak nie skade nie, hy kan dit maar kry, en dis ok. En ek het vermoede, weet julle, en hierdie ding is vir my 'n groot probleem, en ek sien baie Christene vandag wat sê, en ek glo dit regtig nie, baie Christene vandag sê iets soos, dit klink iets soos, luister, dit help nie jy bid nie, God het klaar besluit wat hy gaan doen. Dit help nie jy bid nie, want God gaan in elk geval doen wat hy wil doen, en dit is gebaseer op die soewereiniteit van die Here, maar julle, ek moet vir julle eerlik sê, ek verstaan nie die soewereiniteit en ons wil teen God se wil as 'n konflik nie. God kan besluit om vir ons vrye wil te gee, en het doen niks aan sy vrye, weet, aan sy soewereiniteit nie, want ons is binne daai soewereiniteit. Ek glo nie, dat gebed nie 'n verskil maak nie. Ek glo nie, dat iemand kan sê, maar jy kan maar in elk geval bid, dit maak nie saak nie, God het klaar besluit wat hy wil doen nie. Ek glo dit nie. Ek glo ons gebede maak 'n verskil. En ek wil vir julle sê, kan ek vir julle twee stories vertel? Jakobus 4 vers 2. Jakobus stel dit duidelik. Julle het nie, want julle... Nee, dis nie wat daar staan nie. Nie die ons vertaling jy het nie. Julle het nie, want julle... Dan sê julle weer vra nie. Kom ons probeer weer. Dit het te doen met gebed. Ok? Julle het nie, want julle... Bid nie, dit staan in my Bybel, ek weet nie wat staan in jou Bybel nie, jy kan maar gaan kyk, Jakobus 4 vers 2, jylle kry nie omdat jylle nie bid nie, en Jesus vertel hier die wonderlike verhaal in Lukas 11 vers 5 tot 13 en verder, hy sê, hier was hier die man gewees, nee, wat een aand rustig, ek wou gesê het na 7de land, maar hy het die teefers gehad daai tyd nie, het die man met sy kinders in die bed gaan klim. Ek weet die vrou was seker iewers anders besig op reis om besigheid te doen. Ek weet nie, want ons sies vir die vrou. So, hy klim in die bed en hy sis sy kinders aan die slaap en hulle lê daar by hom. Ek kan net die prentjie in my kop hê, die van julle wat paas is en jou twee kinders sal moes. Waar's Karen? Karen, twee kinders, is dit moeilik om hulle aan die slaap te kry? Ek dink dit is. En nou slaap hulle en hier daag 'n vriend op van hom. Hierdie man lê in die bed, hy's besig om in slaap te raak en 'n vriend daag op en sê vir hom: "Hey, hey vriend. Ek het gaste gekry skielik vanaand, en ek het niks kos vir hulle nie, wil jy nie vir my brood gee nie?" En Jesus vertel die verhaal verder, hy sê, en die vriend sê vir hom hierdie volgende, hy sê, "Nee man, gaan weg, ek sal klaar in die bed met my kinders, jy gaan my hele huishouding ontwrig, ons slaap klaar." Jesus sê dit net so, sê Jesus, maar dit is nie wat hy gaan sê nie, jy sou dink dit is wat hy sou sê, maar dit is nie wat hy sê nie, wat hy wel sê is,
Jesus het daai vriend, daai man gaan opstaan en vir sy vriend alles gee wat hy nodig het. Nie omdat hulle vriende is nie, maar die engel sê daar so, because of his boldness to ask. Because of his boldness to ask. Wat, hoe wonderlik is dit nie, dat die Here Jesus hierdie verhaal vertel na aanleiding van gebed. Hy lees die disippels oor gebed en hy sê, luister, ek wil julle net eers vertel van daai woord wat Jesus gebruik daar, daai woord wat hy gebruik van skaamteloos, hierdie vriend het skaamteloos gaan vra. Dit verwys daarna om sonder etiket op te tree. Nou kom ek vat 'n voorbeeld. Hier is twee groot mense besig om te praat en 'n kind kom in en onderbreek dit. Dis slegte etiket, slegte maniere. Stem julle saam? Is dit nog slegte maniere of? Werk ons met gehoorsame ouers en kinders wat So, wat Jesus sê is hierdie man wat kom, hierdie vriend het 'n slegte etiket gehad. Hy sê hierdie man sal opstaan en vir sy vriend gee omdat hy die guts gehad het om te vra, omdat hy die boldness, die Engelse woord is audacity. Ek het vir altyd gedoog, audacity is 'n goeie woord, maar blykbaar is dit 'n lelike woord. Slegte maniere, sies man, die audacity. En dis wat hierdie man gehad het, en Jesus sê dit op met hierdie volgende vers, volg dit op, Lukas 9 vers, 11 vers 9, en hy sê, en dan sê Jesus vir hulle, ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word, julle het nie, want julle bid nie. Ok, het ek die punt van gebed duidelik gemaak? Ok, nou ek wil dit net weer sê, ek probeer nie sê, dat as jy nou gaan begin bid, gaan alles gebeur wat gebeur nie, dit is nie so nie, ek werk nie so met my kinders nie, en ek is 'n slegte pa, my God, my Vader in die hemel, wat goed is vir my, sal nie vir my alles gee wat ek vra nie, want dit is nie goed vir my nie, maar daar kom 'n plek, wat ek en jy met audacity na die Here toe kan gaan, en vir die Here kan vra, Here, asseblief, kom seën my, om seën my. So dis waarna ons gaan kyk in hierdie 7 weke. Dis die eerste belangrike onderwerp. Die tweede lewensveranderende onderwerp op jou raamwerk waarna ons gaan kyk in hierdie reeks is my verhouding met God. My verhouding met God. Ek moet vir julle sê toe ek voorbereid het ek gesukkel. Watter een moet ek eerste sit? Gebedslewe of verhouding met God? Want dit voel of verhouding met God eerste moet wees, maar ek het hom so omgesit want dit 'n bouse half op mekaar. So in hierdie 7 weke gaan ons kyk om regtig 'n lewendige verhouding met die Here te hê. Want eintlik per definisie Het jy nie 'n grondslag om op te bid as jy nie 'n verhouding het met die Here nie. En jy is so 'n paar jaar terug, omtrent 15 jaar terug, het daar 'n boekie uitgekom oor Jabes se gebed. En ek moet dalk dit sê, dit het begin word soos 'n rympie. Hoorie? Vat hierdie gebed elke oggend na jou bloeddrukpil en jou suikerpil, dan sê dit 3 keer op. En dan weet, hou jy dit aan elke dag vir 2 jaar, maar jy moet dit elke dag hê. Elke dag moet jy dit sê, want as jy een dag skiep, dan val jou gebedse krag. Ok, ek oordryf nou, maar dis hoe dit vir my klink, dit wat oorgedra word. En ek wil vir julle sê, die gebed in itself is nie waar die krag lê nie. Die krag lê in die verhouding met God. Die krag lê, my gebedse krag lê nie in die woorde wat geuiter word nie. Dit gaan nie oor die rympie wat gesê word nie. Dit gaan oor om 'n lewendige verhouding met God te hê. So, die vers wat ek graag met julle wil deel is in Johannes 14 vers 6 wat julle baie goed ken, wat Jesus vir die disippels sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom tot na my toe behalwe niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Nou so die Here Jesus, en dit is 'n punt waar ons later gaan praat, die Here Jesus is die een wat ons toegang gee tot die Vader. Nie ons rympies nie. Nie ons rympies nie. En ouens, ek wil regtig, dis een ding wat ek in my hart het, om elkeen van ons uit te daag om nie te verval in rympie gebed nie. Pas op daarvoor. Want ek het al die grappie gemaak, maar ek kom nie na my vrou toe en ek sê vir haar elke keer 'n rympie as ek lief is vir haar nie. My vrou, ek is so lief vir jou. Ek wil aan jou kou. Ek se lekker ou. Sy gaan niks mal. Wat is fout met jou? Gaan uit, kom terug en probeer weer. Ok. Nou, julle ouens, as ons rympies bid vir die Here, ek weet nie van jou nie, daar is nie beter woord nie, maar dis weird. Dink daaroor, is 'n verhouding. En nou, dink ons 'n klomp rympies op wat ons oor en oor sê vir die Here. So, pas op vir rympies, want Matteus 15 vers 8 sê presies dit. Jesus sê vir die mense, julle dien my met julle lippe, maar julle harte is ver van my af. Julle dien my met, julle lippe sê die regte goed, maar daar's niks in die hart wat sê daar's 'n verhouding met my nie.
So met ander woorde, ouwens, ek wil vir jou sê, Jabes se gebed of nie Jabes se gebed nie, ons moet 'n verhouding met die Here hê. Ons moet 'n verhouding met die Here hê. Niks gebede, niks rympies, niks woorde wat ek sê, tel punte as ek nie 'n lewendige verhouding met die Vader het nie. Dit met my dosent bly by my en dit was so mooi Afrikaanse woord is profound. Wat is die Afrikaans vir profound? Oorspronklik. Weet nie. Toe hy gesê, luister, as daai kos wat vir jou bedienis vars is, dan moet jou gebed, wat jy dankie sê daarvoor, ook vars wees. Het ek julle al die storie vertel wat daarna gekom het? Ach, kan ek dit vertel vir die ander mense wat nie is nie? Okay, so, ek gaan oefen dit toe. Ek gaan oefen dit toe. Ek wil ook bid. Ek wil ook vars gebede bid. Ek wil nie rympies bid nie. En julle ouens, ek het toe al nou in die struik getrap daaroor. Ek sê julle nou vertel so. So ek wil nie rympies bid nie. Ek wil vars gebede bid. En eendag kry ons mense oor. Toe was ek by my paal in Alberton daai tyd en die mense koop pizza. Hulle koop pizza en ons het Romans daar en ons het toe was dit nog Little Caesars dink ek. En ons het almal pizza daar om die tafel en weet ek is die aspirant predikant as daar gebid moet word vir iets dan is dit my werk. So ek bid graag, maar ek het ook nou al geleer moenie lang gebede bid nie want die kos raak uit. Oké, okay, maar ek probeer te nou hierdie ding begin doen van vars gebede, vars gebede. Dis 'n verhouding, dis nie rympies nie. En ek bid en ek weet nie hoe om te bid nie en ek sê vir die Here, Here, baie baie dankie vir die pizza, dankie vir die sakke wat daarvoor betaal het. Amen. Lekker kort kragtig, kom ons eet pizza. Maar ek kan sien my pa se bietjie ontstel. Hy is nie tevrede met hierdie gebed nie. En die eerste kans wat hy kry, roep hy my een kant en hy sê: "Seun, jy kan nie so bid nie. Jy kan nie so bid nie. Dis nie reg nie." Maar dadelik is ek reg om vir hom te preek. Onthou julle, daar's niemand wat meer weet van enigiets as 'n tweede jaar teologiese student nie. Vra vir Rian, hy weet. En ek's dadelik vir hom te sê, maar pa, die kos is vars, ons moet dankie sê vir die vars kos op 'n vars manier. Ons kan nie, en sê, joh, maar jy kan hom nou nie die ome sakker noem nie. En hy het nou gehoor, sê die sakker wat hiervoor betaal het. Maar julle, ons is gewoonte diere, so jy kan 'n vars gebed hê en 'n rympie maak van hom. En eendag bid ek ook so en ek dink Stefan het so 2 of 3 keer kom kuier en voordat jy self kry as jy 'n nuwe rympie en toe ons so klaar gebid het, sê hy net so stil en rustig: "Ek reken hierdie kos is nie vars nie." So okay. Dit gaan oor 'n verhouding met die Here. En ouens, julle hoor, dit is in my hart. Dit kom die heeltyd deur en ek voel soos Paulus as hy sê in Filippense om dieselfde goed te herhaal maak my nie moeg nie. En ek hoop dit maak jou moeg nie, want dit maak my nie moeg nie. Ouens, ons moet 'n verhouding met die Here hê. Gebed moet gewortel wees in 'n lewendige verhouding met die Here. Anders is gebed net rympies en toorwoorde en mooi woorde wat ons sê en beteken dit net mooi niks nie. Onthou die woorde van Matteus 15 vers 8 en julle, dis die rigting waarna ek die gemeente wil lei meer en meer en meer. Ons dien die Here nie net met ons lippe nie, maar ons met ons harte. Amen. Amen. OK. So die derde lewensveranderende onderwerp waarna ons gaan kyk, so ons het gekyk na gebed, ons het gekyk na verhouding, maar ons kyk ook in hierdie reeks na my goddelike potensiaal. Na my goddelike potensiaal. Ons gaan hierdie 7 weke kyk weet na ons goddelike potensiaal. Ek weet nie wat die Here in jou gesit het nie. Ek weet nie wat jou roeping is nie. Ek weet nie waar die Here jou wil gebruik nie. Ek weet nie waar die Here noodwendig met jou op pad is nie, maar ek weet vir hierdie hoofstuk is ek en jy saam in hierdie waantjie en ons gaan die pad saam stap. En ek is bly jy's hier en ek hoop jy gaan lank bly. Sê vir die ou langs aan jy moet lank bly. Kom ons maak dit 'n merk oor 10 jaar van nou af gaan ek vra wie was die laaste 10 jaar hier gewees? Kom staan voor, gaan julle almal voorkom staan. Maar in ons nuwe kerk. Ons nuwe kerk. Is almal by? Nuwe kerk? Kyk. Ek het al Filippense 1 vers 6 so baie met julle gedeel, maar ek wil dit net weer deel. Paulus skryf vir die gemeente en hy sê ek is veral daarvan oortuig dat God wat die goeie werk in julle begin het, dit eindtyd sal voer en sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus weer kom. Want net weer opbreek, ek is daarvan oortuig dat God het 'n goeie werk in jou begin. Hy het 'n goeie werk in jou begin. Ouens, ek is oortuig die Here het 'n goeie werk in jou begin. Want jy sit hierso, jy het 'n behoefte om van die Here te hoor. Wie van julle sê ek het 'n behoefte om van die Here te hoor? Wie sê amen daarop? Wie van julle sê ek wil 'n dieper verhouding hê met die Here? Wie sê amen daarop? Oké, okay, so julle, dis 'n goeie werk. Nou sê net vir die ou langs in die Here het 'n goeie werk in jou begin. Die Here het 'n goeie werk in jou begin. En hy sê hy's nog nie klaar met jou nie. Hy's nog nie klaar met jou nie. So moenie jy maak asof dit klaar
plaas nie. Begin vorentoe beer saam met die Here. Sê Here, U is nog nie klaar met my nie. My lewe is nog nie klaar nie. Weet jy wat, wanneer ek daar op my bed lê en ek maak dan is die Here klaar. Maar die Here is nog nie klaar met jou nie. En ek wil jou mooi vra, sê dit vir jou langs aan, die Here is nie klaar met jou nie. Moenie die potensiaal wat die Here in jou lewe het onderskat nie. Hy kan baie meer doen as wat jy kan dink, kan bid, kan vra, kan wonder, kan droom. Ek en jy moet net hierdie pakkie wat ons het in die Here se hande sit en sê Here, ek kan nie, U kan. Ek kan nie, maar U kan. Julle, ek kyk na die laaste 10 jaar. Ek kyk regtig na die laaste 10 jaar en julle, ek was 27 en half toe ek Kaap toe gekom het. Dit is amper 28. En ek het Kaap toe gekom met groot drome. En genadiglik, weet julle, daar's 'n fyn lyn tussen arrogansie, bravade, groot dromery. Maar ek weet nie hoekom nie, maar die Here moes eers alles afbreek. Waar's Roan? Roan, hoeveel sê was hier een Sondag? 11 of 14. Ek is so bly die Here het my gehelp om dit te vergeet. Julle weet dit net nie. Dan ry ek hierso. Dan bel ek vir Dominee Jakob en sê ek vir hom dit gaan nie werk nie. Eddie, onthou jy dit? Dan gaan ons daar bo. Eddie het nog gesê ons moet afskuif hiernatoe. Onthou jy dit, Eddie? Ja, want julle het gesê die Here gaan wat doen? Die Here gaan baie mense stuur. Was daar baie mense, Sonja? Sonja, ek het gedog jy dit verloor. Sorry. Ek was so bang. Jy wil onder toe skuif. Ek wil net hê moet ry ek en bel ek vir Dominee Jakob, sê Dominee Jakob, hierdie gaan nie werk nie. Jy weet, ons is besig om minder te raak, nie meer te raak nie. Ons het begin met 80 mense. Onthou daai eerste Sondag. Ons het die deure oopgemaak, die mense het buite gesit op die stoep en toe bly hulle net weg. Ek weet is iets wat ek gedoen het. En ek onthou hoe Dominee Jakob vir my sê, hulle kla iemand in my plek beroep, hulle kan nie vir my sê, ach, kom net terug, toe maar, dis okay nie. En hy sê net vir my elke keer, there's no power like the power of persistence. En ek moes deurdruk, en ek bedoel, waarin kon ek gaan? Ek is hier met my vrou en my kinders, maar julle weet julle was vir my wonderlik, dat waar die Here jou lei, sal hy voorsien. Hy sal altyd voorsien. Jy moet net wees waar die Here jou wil hê. En weet jy wat, moenie dink wanneer goed nie loop soos wat jy dit wil hê, dat goed nou skeef loop nie, want goed loop nie skeef net omdat dit nie is soos wat jy dit wil hê nie. Die goed wat jy kan dink loop skeef is presies dalk wat moet gebeur, sodat die Here jou kan kry waar jy moet wees. En weet julle, ek is so dankbaar. Die Here het met daai eerste jaar laat op my knieë staan en by hom pleit en bid dat ek moet net seker maak hierdie is die werk van die Here. Want toe daai ding in my brein klik, dis dit nie meer myne nie. Dis die Here sinne. En ek wil vir julle ietsie sê, eerlik uit my hart uit. En ek beloof julle dis so. Ek ken myself te goed. Ek ken my eie potensiaal en vermoë en vaardigheid te goed om my te verbeel dat hierdie enigiets met my te doen het. Beloof julle, ek weet, hierdie is die Here se werk. Amen. En ouens, as jy jou lewe in die Here se hande kan sit en sê, Here, hier is die pakkie, dis niks. Maar ek weet, soos Jonathan vir sy wapendraer gesê het, jy kan oorwinning gee deur baie of deur min, want dis nie in my hande nie. En ek wil jou vanoggend kom uitdaag om met daardie gedagte te lewe dat die Here kan ingryp. Soos wat hy in Jabes se lewe ingegryp het, kan hy in jou lewe ingryp. Mag gee dit vir hom. Stap jy net die pad saam met die Here. Amen. OK, laaste ene. Die laaste lewensveranderende onderwerp waarna ons gaan kyk in hierdie reeks is en dit is daar is 'n verlosser. Jesus Christus. Daar is 'n verlosser. En dis Jesus Christus. En dit vat alles eintlik maar saam. Filippense 2 vers 9 tot 11 skryf Paulus en hy sê, daarom het God hom, dis die Here Jesus, ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee, bo elke naam, sodat in die naam van Jesus, elkeen wat in die hemel en op aarde en onder die aarde die knie sou buig. En elke tong sou erken, Jesus Christus is Here, tot eer van die Vader. Wie kan amen sê op daai vers? Amen. Amen. So, wat is in 'n naam? Jabes het 'n naam gehad en julle, ek wil vir julle toe hierdie ding raak lees, toe besef ek, wow, dis so wonderlik om dit te dink. Jabes het wie se naam aangeroep? Die naam van? Die God van?
Dit staan nou. Die God van Israël. Ek wonder net. Want die Bybel verwys oor en weer na Jakob, na Israël. Die Here praat gedurig, sê julle Jakob en verwys na die hele volk. Maar Jahwe roep die God van Israël aan. Weet julle hoekom? Want dalk net vir 'n oomblik kon jy dit dalk vergeet het. Maar Jakob is Israël. Jakob was die bedrieër. Israël was die man wat met God geworstel het. Jakob was die man wat sy paadjies en so moes werk om homself te probeer verryk. Maar Israël was die man van God, die stamvader van die Israeliete. En Jabes roep die God van Israël aan. Weet julle hoekom? Want hy kan 'n naam verander. Hy is die een wat my lot kan verander. Sien, daar was 'n Jakob, maar nou is daar 'n Israël. Hy sê Jabes, en die Here het nie Jabes se naam verander nie, maar hy het sy hele lewe verander, hy het sy lot verander, hy het sy legacy verander. En ek wil vir jou vanoggend vra, dalk is jy vanoggend 'n Jabes. Dalk sit jy vanoggend hier en sê maar my dinge is nie lekker nie man. My dinge is vol pyn en dis vol smart en my dinge stikkend en dit lê op die grond. Dan wil ek jou vanoggend sê, wil jy nie in die naam van die Here Jesus die God van Jabes, die God van Israël kom aanroep en sê Here asseblief Here kom verander my lewe nie. Wil jy nie vanoggend ook sê, maar Here, hierdie wat oor is in my hande, dit kan ek niks meer doen nie, maar ek weet U kan. Het Jakob se lewe verander, het Jabes se lewe verander en in die naam van die Here Jesus weet ek, ek kan Johan Delport se lewe ook verander. Is daar iemand vanoggend wat sê ek wil hê die Here moet my lewe vat? En ek wil my lewe in die vertroue, ek wil my vertroue sit in die Here Jesus. Ek wil, want weet julle wat die kruis was vir ons? Die kruis, die bloed van die Here Jesus het gevloei om vir my en jou te red, sodat ons nie net gewone lewe kan hê nie, sodat ons nie net nog iemand is wat verbygaan nie, maar dat ek en jy die Here Jesus kan aanroep en gered kan word. En dis nie net redding vir daar nie, dis ook redding vir nou, sodat ons 'n lewe kan leef vol potensiaal, vol van groot werking van die Heilige Gees, vol van die potensiaal en die dinge wat die Here vir jou vanoggend begeer. Wie kan amen sê daar? Ek wil vir jou bid. En ek gaan 'n uitnodiging maak. En ek gaan ook vra vanoggend, as daar Jabes is wat wil saam bid en sê, Here, ek gee my lewe vir U. Ek gee dit alles vir U. Dis dalk stikkend en dis dalk nie lekker nie. En dis dalk, het ek niks om van te vertel nie. Maar vanoggend wil ek dit vir U gee. Want ek weet, as die Here Jakob se lewe kom verander, as die Here Jabes se lewe kan verander, dan weet ek die Here kan my lewe ook verander. Kom ons bid saam. Vader, ek kom sê vir die dankie. Dankie dat ons in die naam van die Here Jesus U kan aanroep. Dat ons weet, Here, die wat U aanroep, U verander ons lewens. U red ons nie. Bring ons op 'n nuwe plek, dat selfs al is my lewe hoe stikkend. As ek daai offer vir U bring, Here, U maak iets nuut. U het gedoen met Jakob. U het gedoen met Jabes. U het gedoen met Petrus. U het gedoen met Paulus, hier het gedoen met Filippus. Here, hier het gedoen met my ook. Maak nie saak hoe stikkend dit was nie. U kan dit regmaak. En Here, ek wil kom vra, Here, is dat U net deur die Gees vir ons die oortuiging sal gee dat ons nie terug sal staan van hierdie uitdaging nie, maar dat ons sal opstaan. Dat ons sal opstaan en sê, ek gaan vir U lewe. Ek gaan my pakkie vir U gee. Want U is die God wat lewens verander. U is die een wat dinge sien wat geen mens kan sien nie. U is die een wat oorwinning gee deur baie maar deur min ook. Is jy vanoggend 'n Jabes? Het jy vanoggend behoefte om te sê, Here, hier's my pakkie. Ek gee dit. Ek glo in die potensiaal. Is dit jy is? Ek wil vir jou bid. As jy wil opstaan en sê, ek is 'n Jabes, maar ek glo die Here kan my lewe verander. Staan op net waar jy is. As jy vanoggend 'n Jabes is en sê, Here, hier's my lewe. My pakkie is stikkend, maar dis U sin. Ek kyk met geloof en verwagting uit wat U gaan doen. Dan wil ek jou uitnooi, staan nou op waar jy is. En ek wil vir jou bid. Is daar nog iemand wat wil staan? Sê, hier's ek, Here. Hier's my pakkie. Ek sien die ouens op die gallerye ook. Dankie dat ek sien julle. Die Here sien jou, hy sien jou hart. Here sien vir jou. Weet julle, Jabes het nie elke oggend daai gebed herhaal nie. Hy het dit een keer gebid. Hy het net een keer gesê, Here, hier is my pakkie. Ek kan nie so aan nie. Kom raak my aan, kom verander my. Vat net een keer van jou om te sê, hier is ek, Here. Dankie vir julle wat staan. Ek wil vir julle opdra. Here, U sien die manne en vroue wat staan.
en kom sê vanoggend, hier is my pakkie, Here. Is dalk nie baie nie, dis dalk 'n bietjie stikkend, maar ek kom bring dit vanoggend vir U en ek kom vra, kom verander dit. Ek kom bid, Here, dat U elkeen sal seën hierso vanoggend. Op hierdie pad wat ons stap, Here, wat ons kan uit Jabes se lewe uit leer, dat hy 'n ware gebed gehad het. Dat ons ook teen alle etiket U sal aanroep met die geloof dat U beantwoord. Ons bid dit in Jesus naam. Die kinders van die Here sê, Amen. Kom ons staan. Dankie julle. Kom ons staan en sing ons saam met Kenneth hulle. Dankie Kenneth.